Optel is 'n pragtige brakkie wat skielik in die Kaap wegraak. Dis een van daai hondjies waarna jy nie eers twee keer sou kyk nie, maar wanneer Claire Abrams, gespeel deur Michaela Brown, haar skerp neus gebruik om te soek, gebeur daar meer as wat sy verwag het. Die fliek Finding Optel se titel vertel reeds vir jou baie oor hierdie onskuldige, eenvoudige rolprent wat nie sommer vlak gekyk moet word nie. Want in die proses om na die brakkie te soek, grawe die slim Claire meer as een geheim uit. Onder andere een wat baie naby aan haar persoonlik is. Dis 'n doodgewone dierbare fliek wat veral lekker met die tantes van die Kaap spot, waarvan Zenobia Kloppers een is. Die rolprent het sy premier terloops in Londen beleef en nou is hy op Showmax, waar Michaela Brown bewys sy kan mede-regie doen, die draaiboek skryf en die hoofrol speel. Finding Optel mag jou hartsnare op al die regte plekke roer op Showmax. 2 weke gelede het ons oor die macho Him gepraat. Die week is daar weer 'n erg manlike film wat sy hart op sy stoppelbaard dra, The Smashing Machine. Dit gaan oor die bekende rofstoeier en vegter Mark Carr. En jy gaan 'n paar nuwe dinge oor die kampioen leer. Net die feit dat Dwayne Johnson die hoofrol speel, is al reeds 'n aanduiding dat die fliek jou harde bene gaan laat kou. Maar jy sal hom feitelik nie herken onder al die grimering nie. Plaas die uitmuntende Emily Blunt teenoor hom en die rolprent styg nog 'n trappie hoër. Carr sê self gedurende sy opleiding, "'n Dag sonder pyn is soos 'n dag sonder sonskyn." En dit som die film op. Dit soek na die man agter die ysterlyf en kan hierdie ou beklei. The Smashing Machine is nie vir almal nie, dit wys slegs in teaters. Jy kan hierdie resensies op Ontbytsake se webtuiste lees. Volgende week kyk ons na die kontroversiële Roof Man en is daar nog 'n verrassing of twee. Geniet die flieks en reekse die week.